Hier sit ek in Burgersdorp, hier by die rugbyveld waar ek as kind baie geoefen het en ook gespeel het. Ek het nou 'n bietjie geoefen waar ek gister by die dokter goeie nuus gehoor het waar ek heeltemal herstel van my beserings af. Ek hoor mense klas my of hulle sê ek is die volgende Naas Botha of Quade Cooper. Ek het baie respek vir daai spelers en ek dink Naas Botha is 'n legende in Suid-Afrikaanse rugby, maar ek wil hê die mense moet my sien as Johan Goosen en op my prestasies klas, nie op hulle se nie. Dis my lekker om te oefen hier op die plaas, net 'n bietjie weg te breek van die stad af. As ek so hardloop op die grondpad en na die natuur kyk, dan konsentreer ek meer en ek fokus bietjie op my loopbaan en ek kry my kop bietjie skoon en ek dink bietjie oor goeters, sê maar wat my pla en op die plaas dan kom alles net, dit kom na vore en dit is my lekker op die plaas om te oefen so in die natuur.